Goeiedag, baie welkom bij ons oordenkings die week. Ons is hierdie week bezig om te kijken na woorde van Jesus in die Bijbel en om dit te verpersoonlik vir onszelf. En ons kyk na gedeelte in Johannes 6 waar Jesus een groot wonderwerk doen en kos vermenigvuldig. Ons lees een gedeelte saam in Johannes 6 vers 10. Kom, ons lees het saam. Jesus het daarop gereageer. Reël dat die mense gaan sit. Daar was baie gras op die plek en die mense het gaan sit. Jesus is op die rand om een wonderwerk te doen en hy het vir Filippus gevra om te gaan kos koop en ek dink al die disciples het gewonder, maar hoe gaan ons het reg kry? En dan sê Jesus, maar reël dat die mense gaan sit. Met ander woorde, Jesus sê, ontspan, ek is in beheer. Gaan sit julle op die gras en wag vir my, ek het hierdie ding. Ek sal julle wys, ek is in beheer. Ek gaan die werk doen, ek gaan die wonderwerk doen. Ek dink baie keer wil die Here in ons leven wonderwerk doen en sy woorde, sy uitnodiging vir jou en vir my is, gaan sit net, ontspan. Ek is in beheer, jy hoef nie gespanne te wees nie. Jy hoef nie te dink dit hang van jou af of van jou vermoëns af nie. Ek sal vir jou wys, ek is in beheer. Is daar dalk iets vandag in jou leven wat het vir jou voel, joh, Here, hier is een wonderwerk wat moet gebeur, maar ek weet nie hoe nie. Misschien wil die Here vandag vir jou sê, gaan sit, wees rustig, ek sal die wonderwerk vir jou doen, voor jou oë. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons Vader is, en dankie Here dat U die wonderwerker is. U is die een wat die wonderwerk doen. En die uitnodiging vandag aan ons is, gaan sit op die gras en wag, ek het dit alles onder beheer. Jy hoef nie gespanne te wees nie, jy hoef nie senuweeagtig te wees oor dit wat moet gebeur nie, ek is in beheer. En Here, mag ons vandag die woorde hoor van, my kind, ek is in beheer. Ons sê vir die dankie daarvoor, in Jesus naam, amen. Baie dankie, geniet jou dag verder, ons sien mekaar weer môre, tot ziens. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.